so leer ken, nie, dat ons die hoop in hierdie wêreld kan bring. Ek sal my saak saaks, weet jy, ek kom agter ons bly en ek is ook so luister na mense praat en ons bly eintlik in 'n hooplose wêreld. Baie van ons het so net hoop verloor. Weet, dit is so. Die wêreld maak mense moedeloos. En as jy nou vanoggend gaan kyk in die gedeeltes, so drie gedeeltes die tyd ons toelaat, net 'n bietjie met julle kom deel in die woorde. 'N Jong man met die naam van Timoteus ken ons. Na alle waarskynlik is hierdie man so 16 jaar oud, nadat Paulus na hom toe kom en hom sê, weet jy, ek het nou besluit om dit wat ek al die jare gedoen het, aan jou toe te vertrou. Nou, as jy gaan kyk na hierdie incident in die Bybel waar sekere dinge nou oorgegee word van iemand na iemand anders om aan te gaan met die werk. Dink maar aan Moses nie wat staan en oud begin word en nie meer die land die volk gebring het tot by die punt. Hulle kan die beloofde land hier sien. En dan staan die man en hy moet sy amper lyding oorgee. Dan gee hy eintlik oor aan mense wat ek nie nooit sou verwag het dit moes gekry het. Hy roep 'n man soos Joshua, jong onbekwaam man wat nog nooit in 'n leierposisie was. En hy sê vir hom, jy moet hierdie volk neem. En hierdie man sê, ek kan nie. En dan gee hy hom die rede hoekom ek kan doen. Hy sê, jy moet net aan hierdie dinge vashou. Hy sê van die woord, jy moet oordink, en jy moet alles daaraan staan tot uitvoering bring, en dan die belofte, jy sal voorspoedig wees. Dieselfde tendens met Timoteus. As jy kyk na Timoteus, 'n baie jong man, dink jy net aan hy met die voetspore van iemand soos Paulus loop. Nou, ek hom nie, ek sal onmiddellik sê, dis nie ek. Dan praat met die jong man. En wat sê vir hom? Timoteus, moet niemand toelaat om jou jonkheid te verag. Maar bly jy net getrou aan die woord wat ek jou geleer het. Moet nie daarvan afwyk nie. Moet nie een tikseltjie of 'n woord daarvan verander. Moenie toelaat dat die wêreld anders laat dink oor hierdie woord. Jy het die waarheid gehoor, klou dit vas. Leef daaruit. En dit sal goed gaan met jou, Timoteus. En weet net, ek dink, dis ook doormete van hierdie woorde, van hierdie groot oomblikke. Jy kan hom gaan kyk, want as jy vir Dawid aanwys as koning, almal wil hierdie indrukwekkende lang mense, groot statuur, slim mense, belangrike ouens, bring hulle na die Here toe. Dan sê vir hulle, maar as jy nog iemand wat ek nou kan kyk, sê dit nie, nie eintlik nie. Maar hulle weet van 'n jong man, iewers daar in die veld, hy's 'n skaapwagter. Hy is op sy plek. Hy hoort nie. Die Here bring hom. Dan sê vir hulle, hier is die man. En neem vir Dawid op 'n ongelooflike pad om van die woord van die Here vir ons te leer om vas te hou in die woord. In moeilike omstandighede, in mooi oomblikke, is die anker van hierdie man se lewe en sukses te vind in sy verbintenis in die woord van die Here. Maar daar's iets wat ons altyd mis oor hierdie woord. Dis een ding om dit te weet en te sê vir mekaar, hou daarom vas. En daarom ek uit nou vanoggend om net saam te kom lees, wat sê Paulus dan ook vir Timoteus? Hoor bietjie so sê. In 1 Timoteus 4 vers 6, as jy hierdie dinge aan die broers voer, sal jy 'n goeie dienaar van Christus Jesus wees, wat jouself voed met die woord van die geloof en die goeie leer waarvan jy aanhanger geword. Timoteus,
jy moet, as jy dit gaan doen, dan gaan jy self ook begin voed. Jy gaan jy self ook verry, jy gaan jy self beter toerus en bekwaam maak om te doen wat jy dink jy kan nie doen. God sal jou toerus deurdat jy dit gaan uitdra. Maar hoor bietjie wat is nou die belangrike ding hy sê. Maar van die onheilige en sinlose verdigsels moet jy wegbly. Nou, ons moet dit baie mooi snap volg. As die Here vir hierdie mense iets sê, en vir jou en my ook vandag sê, dan is die Here baie uitdrukkelijk, daar is nie grys area by hom nie. Jy kan nie een voet in die wêreld gaan staan en ander voet die Here dien en dink jy sal suksesvol wees. Die tragiese is dat die wêreld geen inslaan. Jy kan nie jouself oortuig as jy die woord lees om te sê, weet jy, ek doen daar met dit. Die Here sê, jy moet om volheid doen. Hy sê, moet in breek, as jy die ander deel moet nie gaan lees. In Romeine 12 gebruik jy die term, hy sê, jy moet jouself kom offer en kom gee. Efesiërs 4 sê, Here, jy moet breek met die ou dinge. Jy moet ophou om so te leef en jy moet aankleef die nuwe lewe. Timoteus, as jy is jong man, die vertroue van God in hierdie wêreld eie wil maak en het dit lewe elke dag, sal jy moet ophou om jy oor uit te leen vir al die ander verdigsels van die wêreld. En wat moet dan doen? Hier kom die imperatief van die opdrag van die Here, wat ons baie keer net abdikeer en ignoreer. Hoor bietjie, hy sê, oefen jou liewer om in toewyding aan God te lewe. Jy moet spandeer die tyd wat jy gespandeer het, toe die wêreld gedoen het. Spandeer dit nou om tyd in te ruim jou lewe, om besig te wees, sodat God jou kan omvorm. Jy moet oefen hierin. Dit is net die ding wat jy het, en een keer kry en sê ek het dit. Jy sal moet elke dag seker maak, dat jy besig bly met hierdie woord. Dat jy sal tyd inruim met die moedjes, so die gees van God jou ook sal kan omvorm. Jy sal moet kom met die moedjes, dat jy geleer word. Dat jy kan onderrig word, so jy kan gaan onderrig gee. Hoe kry ek nou reg? Hy sê eenvoudig, hy sê nou my kaaf, hy sê, jy moet jouself kom gee as 'n lewende heilige en welgevallige offer aan God. Jy sê jou gedagtes moet nie maak te moet wees. Hy sê, jy sê moet doelbewus, in die praktijk van die lewe, sê doelbewus dit wat die wêreld jou wil aanbied, uit jou gedagte gaan skuif te moet wees. Jy sê besliste keuse moet maak te moet wees, om my te dien. Om jou liggaam te oefen, het wel 'n bietjie waarde. En my Grieks nou mooi gaan lees hier, so is interessant. Dit eintlik, bietjie is nogal baie diplomatisch vertaal. Dit beteken net niks. Dit bring jou nergens. Hy sê, maar om in toewyding aan God te lewe, het in alle opsigte groot waarde, want die bevat belofte van lewe vir nou en die toekoms. Nou, kyk net wat sê die woord van die vir jou, die stille kontras nie. Jy kan oefen, en hier sit medische dokters nou die soek, en hoe fiks wees, en tot allemaal vir sy basing, moer omkap. En jy kan nie glo dat so iemand so eweskielik weggevat is. Dis die sekerheid wat die wêreld jou gee. Ek sien nie sleg om te oefen. Ek oefen ook. Ek sorg ook dat ek gesond lewe, want is belangrik. Maar dit vir my waarborg dat ek langer kan lewe nie. Of dat ek die reg het om te sê, ek sal beter lewe, langer lewe as jy wat nie oefen. En, maar nou kom die
Paulus het my sê, Paulus, maar hier is die waarheid. As jy jouself inoefen, en toelaat dat jy geestelik fiks word, as ek die term mag gebruik, dan gaan dit jou waarde hou nou, en ook tot in ewigheid. Jou lewe, Timoteus, word gewaarborg, omdat jy in Christus jou lewe gevind het. En is hy wat jy sal omvorm, jy sal dra, en vir jou sal neem, om eindelijk om te ontmoet en by hom te wees vir ewig. Nou is die groot vraag, as ons kyk, neem ons afsluit, as jy nou voor die uitdaging gestaan bring, oefen jou in die tyd, spandeer die wereldstyd met daar, in die praktijk van die lewe, gaan oefen maar vanavond tot 8 uur toe, bijvoorbeeld. Skryf jou gesin af. Moet nie tyd spandeer aan God. Is dat beter om te sê, ek gaan net tot 7 uur toe oefen, en ek gaan uit die uur spandeer aan die Here, met my gesin, met my lewe se geestelike verryking. Dit is die uitdaging wat ons voorstaan. En dit is die gedagte dat ek net in die middel wat laat volg, net om te sê, weet jy, kry daai balans reg. Want die Bybel is baie dit. God vertrou jou. Hy ag jou baie hoog. Hy sê vir jou, ek wil pad met jou loop. Ek het jou geplaas in hierdie konteks om in hierdie gesin hierdie leiding te gee. Hou vast in hierdie woord. Dit is betroubaar. Oefen jou hier, en ek sal jou sien. Is dit ook nie beter, as om vasthou aan die belofte, wat bietjie waarde het, en min jou toekomst kan verseker. Mag die Heer vir jou en my help, om as man, nie die dagelijke tyd, so te gaan lewe, om in woord en daad, jou gesin, jouself en die kerk te begelei tot dit wat ons moet wees in die wêreld.